Op God se dag hoor, dankbaar. En dit is iets wat ek ook myself moet openbaar, want ons is geneig om so maklik negatief te raak. Negatief met ons eie lewe, negatief met dit wat in die land aangaan, negatief met die wêreld, negatief met familie, negatief met my blyplek, negatief met my vriende, negatief met my kar, negatief, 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 negatief. Terwyl God wil hê ons dankbaar moet wees. En dit beteken nie dat daai negatiewe goed nie bestaan. Maar God wil hê dat ons moet hierdie goed op 'n sekere manier hanteer in ons lewens. Wat 'n verskil in ons lewens en in ander mense se lewens maak. Nou ek wil jou vat vanmôre na die Bybelteks verwyse. En dit is 'n Bybelteks verwysie Filippense 2:14. Hy sê: "Doen alles sonder kla en teepraat." Doen alles sonder kla en teepraat. Nou wie van julle kry dit reg? Dit nie ons al, jy nou jou hand oplig, is jy nou in die oog. Maar, die Bybel sê daar, so doen alles, sonder om te kla en teen te pak. Nou, jy weet, ek kom dit nou op, en my kinders agter, al van jong ouderdom, man. Jy weet, as jy nou een van my verdiewe nou nie sê, dan sê, yes, jy, papa, ach, ach, gaat my. So ons allemaal een teepaad en klaas leer daar van kleinstijd daarvan. Nou sê jylle, wie van jylle dink dat jou ontwikkeling van jou brein, en gaan dit nie vraag of jy slim of dom is nie. Maar wat ek weer wil vraag, wie van jylle dink dat jy jou hele aanpassing van manier van dink en so het al baie gemoderniseer. Dink jylle dink baie moderne, leef moderne, het al jylle brein so aangepas, nie, hy bly nog in die grot. Maar meeste van ons, maar, nou sê jylle, dat die brein so ontwikkeling, al dink jy is hoe gemoderniseer in jou manier van dink, en doen, dat daar nog steeds een oerjagte manier binnen in ons is. So enige moontlike gevaar neem ons volle aandag in beslag. Sodra daar gevaar nog steeds vandag kom, skop dit in. En jy is dadelijk op hulle. En dit beïnvloed dat ons as mense negatief raak. Dit aktiveer die negativiteit in ons lewe. En negativiteit aktiveer in welke brein. Nou kom sê ek het so. Wie weet wat is welke? Is daai goed wat ons plan? So, dit maak negatief, maak dit alles plak en bly in jou lewe. Dis hoe ons baie, dis hoe ons as mense opbereid. Terwyl 'n positiewe brein aktiveer 'n teflon brein, en dit beteken niks plakkie en alles gly. Nou sê hulle, 2/3 van die brein se krag moet ingespan word om negatiewe ervarings te analiseer en dit word dadelik in 'n langtermyn ingestoel. So jy onthou makliker en meer negativiteit as positiviteit. En jy reageer meer op negativiteit as positiviteit. En dit is ook om wanneer mense by mekaar kom, is dit altyd die eerste negatief wat jy raak sien voor jy positief raak.
Want ons breine is ons het ons alself so ingestel om negatief te wil wees. Ongelukkig word die meeste van ons ervarings in die lewe beperk tot 'n welke breed. En ook vir die meeste Christene. George Barnum is 'n ou, hy het al baie boeke geskryf, maar hy is een van die top navorsers in die Christelike wêreld en die volgende navorsing gedoen. En agtergekom dat 86% mense buite die kerk ervaar Christene as negatief, veroordelend, kwaad, sinies en beter. Jesus kom en vertel hy 'n eenvoudige storie in Lukas 17. En jy kan dit daar by die huis gaan lees. Van 10 melaatses waarvan hy hulle gesond gemaak het. En net een het teruggedraai om vir hom dankie te sê. En wat skokkend is rondom hierdie storie van hierdie melaatses wat sond gemaak het, is nie dat hulle almal gesond gemaak is en dat hulle almal God se genade ervaar het nie, want die Bybel sê dat God se genade is op die heiliges en onheiliges. So, dis nie dat ons nie God se genade ervaar nie, want selfs mense wat nie God dien nie, ervaar God se goedheid in hulle lewe sonder dat hulle eers daarvan weet. So dis nie waar dit gaan. Dit gaan oor hierdie een ou wat omgedraai het om vir Jesus te gaan dankie sê, en die skokkend is daarvan is dat hy 'n Samaritaan is wat nie eers onder die Samaritaan en die verstaan van Jesus van God se genade verstaan het en beleef het soos wat die res dit beleef het. Wat het met hom gebeur wat op hom gebeur? Sien, hy het iets raak gesien wat die ander melaatses van selfspreking ervaar, en jy kan dit gaan lees in vers 5. So baie van ons sit sondag in, sondag uit in kerke en aanvaar dinge van selfspreking in ons lewe en ons haak kwaad vir God as dit nie so is volgens dit wat ek wil hê nie, want ek is dan nou in hierdie hele ding. So dit moet jou net so werk. Ons hou amper vir God 'n gevangeneskap om te doen wat ek wil hê hy moet doen. En as hy nie spring soos wat ek wil hê hy moet spring wanneer ek my vingers krap nie, is ek kwaad vir God, is ek kwaad vir die kerk, is ek kwaad vir die pastoor, is ek kwaad vir die res van die medegelowiges. En dis hoekom die kerk in so 'n toestand ook is soos wat hy is. God skuld jou niks. Jy skuld vir God. Maar wat het hierdie man gesien? Hy het gesien en gereageer dat dit wat hy sien, ja, om op God se teenwoordigheid en heling te experience. Dis wat hy gesien het. Hy het gesien en dit hy te reageer, ervaar hy God se goedheid in sy lewe. En al wat God van my en vir jou vra, is om te reageer. Wanneer hy 'n interaksie met jou doen, soos wat hy elke dag doen, ervaar hy dat jy net reageer positief natuurlik. Wat is ons natuurlike
reaksie teenoor hom? Toe Jesus hierdie man sien, wat hom toe terugkom, het hy gesien dat hy oë het, wat verder kan sien, as die sigbare. En dit het gemaak, dat hy gelukkig was. So sy geluk was nie omdat dit wat hy gekry het, ontvang of besit het nie. Sy geluk was, omdat hy dankbaar was, het hy gelukkig geword. En dis wat hy gesien het. Deel ons dankbaarheid, al gaan het nie altyd so goed met ons nie, al gaan het deur siektes, al gaan het deur finansiële probleme, al gaan het deur mense wat my sleg sê, al gaan het deur mense wat op my trap, al gaan het deur die wêreld my, die werk my afdank, ek dankbaar is, en omdat ek dankbaar is vir God, omdat ek weet hy sal vir my sorg, en dat hy my sal deurdra, is ek gelukkig. Want my geluk hang nie af van my omstandighede nie, my geluk hang nie af van wat mense van my sê nie, geluk hang nie af van waar ek myself bevind nie, behalwe in die Here. En omdat hy gesien het, het hy verder gesien as die sigbare. En ons as mense is in hierdie wêreld so vasgevang in die sigbare wat rondom ons gebeur, dat ons nie verder kan sien wat vir ons God vir ons wil doen. En weet jy wat sê Jesus van hierdie man? Gaan heen, want jou geloof het jou gered. So dankbaar is gekoppel aan geloof. Dit wat ek glo, maak my dankbaar. Dit waarna ek gefokus is, maak my dankbaar. Vraag is vanmorgen, waar naartoe is jou gedagtes en jou lewe, jou brein, gefokus? Dis wat jy gaan dankbaar maak. Dankbaarheid is om stoom op te leef teen die massas. En ongelukkig is die massas negatief. Dankbaarheid sê, ek sal leef teen wat die massas. Want dankbaarheid weier om oor te gee aan een welke brein, maar die lewe in te gaan met verwagting, dat daar altyd in alles een skoonheid is, en dat God altyd selfs in die klein dingetjies in my lewe betrokke is. Is dankbaar. Ek wil jou vandag nooi. Jy bevind jouself in 'n situasie, die al dit lekker is, ek myself, ek en my familie, en dat ons dankbaar sal wees, want al gelyk het of die hele wêreld vergaan, al lyk het of jou wêreld skud, God is in beheer. En dis wat jy moet dankbaar wees, en die grootste dankbaarheid wat men vir my vandag sê, dat God is in beheer, en dat God is betrokke, is dit wat ons vandag gaan beleef. Dankbaar. So Jesus Christus, na hierdie wêreld toe gekom, en hy sy seën gegee, sy lewe gegee, om so dat daar iets in ons lewens kan plaasvind, 'n brug van negativiteit na positiwiteit, om dankbaar te wees, dat Jesus Christus, omdat Jesus Christus vir my en vir jou gesterf. Dit maak die grootste ding waarvoor ons dankbaar kan wees. Daar's niks in hierdie aarde, op hierdie aarde, of in hierdie hemel, waarvoor ons meer dankbaar kan wees nie, as dat Jesus Christus vir ons gesterf het. Ek dink baie keer, vir dit baie keer, ons as mens, selfs ons as wat in die kerk sê,
begrijp niet de impact en de omvang van Jezus Christus, zijn sterven voor ons leven. Is die man, wat net mijn laatst was, om ontdaan en dankbaar, hoeveel te meer ik en jij, wat dit kan beleef, wat Jezus Christus voor mij en voor jou goed doet, dankbaar kan wees. So ek weet mooi, wat nie of jy praat oor negativiteit, dit beteken nie ek moet dit ignoreer, maar wat ek praat oor negativiteit in my lewe, in die wêreld, in die land, kyk op, sê dankie, want jy sien verder as die Heilige.